Goeiemôre, liewe broer en suster. Vandag gaan ek jou uitdaag om op 'n snaakse manier uit te staan. Ons was ten spyte van. Vanoggend wil ek vir jou uitdaag om te sê ten koste van jouself gaan maak dat ek en jy uitstaan in hierdie lewe. Ek gaan jou terugvat daar na Galilea toe Jesus daar by die berg opgeloop het. En sy eerste openbare preek gegee het, vir my en vir jou opgeroep het om te sê, ten koste van onsself, moet ons uitstaan in hierdie lewe. Jy onthou wat het hy geskryf in Matteus 5, ten koste van jouself, moet jy die ander wang draai. Ten koste van jouself, moet jy die tweede myl saamloop. Ten koste van jouself, moet jy nie net die bokkleed gee nie, maar ook die onderkleed. Ek en jy staan uit, as ons onsself nie eerste stel nie, maar as ons leef ten koste van ander mense. En daarom roep die Here Jesus vir my en vir jou uit om te sê, ons staan uit, as ons ons vyand lief het, as ons vergewe, ja, 7 × 70 keer. Soos jy weer aan jouself dink, gaan niemand jou raak sien nie. Maar as jy sê, ten koste van myself, reik ek uit na ander. Gaan ek nie egbreek pleeg nie, gaan ek nie steel nie, gaan ek niks van 'n ander begeer nie. En staan ek uit, as ek Jesus se woorde ernstig opneem om te sê, neem op jou kruis en volg my. Kom ons gaan staan uit vandag, as ons 7 × 70 vergewe, die ander wang draai en die tweede myl saamstap. En ons eie kan ons nie. Kom ons bid dat die Here vir ons sal help om ten koste van onsself 'n verskil te gaan maak in hierdie wêreld. Here, hierdie is 'n moeilike opdrag om myself bietjie weg te draai, om myself op die agtergrond te sit en die tweede myl saam te loop, om die ander wang te draai, om 7 × 70 keer te vergewe. Maar Here, dankie dat ek weet as ek dit doen, gaan ek uitstaan in hierdie wêreld. Gee my die krag om vandag regtig uit te staan, daar waar ek gaan wees. Amen.